Jezus, je lief ik. Vandaagse boodskapie. Nou, soos julle kan sien, lyk ek maar nog lekker boos en bymekaar en my gesigie is nie eens ingekleer nie. So ek wil net gou dit alles gou doen. So ek wil net gou vinnig begin en haartjies kam. Nou sê, laat ons net bietjie netjies kan lyk, jong. Dan sê, en dan vinnig so gou 'n mooi knippietjie insit. Kry haar reg, sit knippietjie in.
Prachtig! En nou, gaan ek net gaan vinnig my gesig inkleer. Ek gaan begin by die potloodjie. Net gaan by my oogies. Aan die een. Dan sê ek, nou dat ek het al bykie beter. En dan moet ons nou een bykie bangetjies opzet. Mooi pinkies. Kleer ons gaan die bangetjies in. Sê, ek het al mooi. En dan gaan ons gewoon bykie ons oogies. Bykie eyeshadow gaan opzet. Kleer gaan goed die oogetjies in. En dan die ander kant ook. En dan net een ander bykie donkere kleer. Smokie oogies moet mooi wees. En dan die ander kant. En dan die laaste lippiekies. Moet toch net nie van dit vergeet nie. Daar is die, hoe lyk ek nou? Mooi, netjies, alles ingekleer, reg vir die dag. Moet ons net gaan ons juwele aansit. Daar is die. En my bron. Daar is die, goeiemôre. Nou lyk ek netjies. Nou ek wil gou vandag met julle praat oor die uiterlike en die innerlike. Hoe lyk jy buite? Hoor gou wat sê die Bybel. Ek lees ons uit 1 Petrus 3, vers 3. Nou praat hy met die vrouens. Julle versiering moet nie uiterlik wees nie. Haarvlechtery, omhang van goud en aantrek van klere. Dit moet nie so wees nie. Hy sê so haarvlechtery en omhang van goud en aantrek van klere nie. Dit moet nie uiterlik wees nie. Maar die verborgde mens van die hart in die onverganklike versiering van 'n sagmoedige en stille gees wat baie kostbaar is vir God. So dit is wat binne ingaan wat kostbaar is vir God. Nie jou uiterlike nie. Maak nie saak hoe lyk jou hare nie. Is dit soos jy kan sien ek myne 'n bietjie gekleur, bietjie donker? Maar dit maak nie saak nie. Maak nie saak of is jou haar swart of bruin of blond. Dit maak nie saak nie. Maak nie saak wat se kleur jou oë is nie. Of is jou oë nou meer die potblou oë soos die lig of is dit so groen soos die mooiste plantjies en grasies en of is dit bruin so lekker mooi bruin bokkie oogetjies. Dit maak nie saak wat se kleur jou oë is nie. Dit maak nie saak of het jy sproet of jy nie sproet het nie. Dit maak nie saak of jy 'n bril moet dra of jy nie 'n bril moet dra nie. Want vir God is jy spesiaal net soos jy is, want hy het jou gemaak. Daar is net een jy. Jy gaan nie nog 'n ander jy kry nie. Jesus het jou gemaak, net soos jy is. So wees lief vir jouself. Kyk vandag vir jou in die spieël en sê vir jouself, ek is mooi. Ek is spesiaal. God is lief vir my. Ek is sy prinses. En seentjies kan sê, ek is sy prins. My pa is die koning, bo alle konings. So moet nie worry as ander kinders jou dalk spot nie. Baie kinders, toe ek op school was, het my gespot oor my geboorte maak. Ek het net vir hulle gesê, dis hoe God my gemaak het. Hy wat het vir my gegee het. En ek is trots op dit. So wees trots op jouself. Jy is spesiaal, net soos jy lyk. En moet nie verander nie. Maak jy saak of jy make-upies opsit en haartjies mooi doen. Dit gaan nie oor dit nie. Dit gaan oor hoe jy binne-in is. Jou innerlike is dit, hy sê so, ons moet 'n sagmoedige en stil gees hê. Wees sag. En ek wil gou vir julle nog 'n ander plekkie lees, hoe ons moet bekleë. Dit is in Kolossense 3, vers 12 tot 15. Beklee julle dan as uitverkorenes van God, heiliges en geliefdes, met 'n innerlike ontferming, goedertierenheid, nederigheid, sagmoedigheid en lankmoedigheid.
Verdra mekaar en vergewe mekaar as die een teen die andere klag het. Soos Christus julle vergewe het, so moet julle ook doen. En bekleed julle bo dit alles met die liefde wat die band van die volmaaktheid is. En laat die vrede van God, waartoe julle ook in een liggaam geroep is, in julle harte heers. En wees dankbaar. So dis alles wat hy sê, jy moet ontferming, goede tierenheid, jy moet die goedheid in hê. Jy moet sagmoedig wees, langmoedig, dit is baie geduld, jy moet geduld hê. So waaroor dit gaan is, wat is in jou innerlike? Hoe is jy binne? Dit maak nie saak hoe jy buite lyk nie. Jesus is lief vir jou en onthou dit. Gaan werk aan binneste deel. Kom maar mooi uit jou hartjie uit. Kom maar kwaad uit, kom maar haat uit. Vergewe jy ander of straf jy hulle nou, maar hulle iets aan jou gedoen het. Hoe laat jou innerlike? So kom ons werk aan ons innerlike. Moet nie waar oor jy buiten lyk nie. Jy is speciaal, net soos jy is. Kom ek bid vir ons. Vader, dankie weer vir die wonderlike oggend wat ons net in u teenwoordigheid kan wees en u woord kan deel met mekaar. Vader, ek wil kom dankie sê dat ons nie hoef te worry oor hoe ons buiten lyk nie. Ja, ons moet ons self versorg en ons moet ons self netjies aan, want ons is 'n tempel van God. Ons moet ons hare kam, ons moet tankies borsel. Maar dit maak nie saak hoe ons lyk nie. Maak nie saak of ander ons spot oor hoe ons lyk nie. Want net soos ons lyk, is ons speciaal en uniek vir u. En u het ons gemaak en is baie lief vir ons. Vader, mag ons werk vandag en hierdie week aan ons innerlike. Mag ons sagmoedig wees. Mag ons geduldig wees. Mag ons net ander vergewe wat iets teen ons gedoen het. Net soos u ons kon vergewe. Dankie vir u vergifnis, Vader. Dankie vir u liefde. Mag al die mooi wat binnen ons is uitstraal hierdie week. En dankie vir al die liefde, Heer. Vir dit alles in Jesus Christus naam alleen. Amen. So onthou, jy is spesiaal net soos jy is. Werk in jou innerlike. Mag die mooi hierdie week uit jou uitkom. Jy moet 'n lekker week hê en dan sien ons julle volgende Sondag weer. Bye bye.